Ek dink sal ek uit die 4 kratte sal ek 10 kg afgedoptes kry. Nee, jy gaan 5 hierdie krat sal jy ten minste seker 10, 11, 12 kg kry. Jou dop het nou 'n bietjie gewig, maar nie so baie nie. So ek dink jy sal ten minste 11 kg neute hier kan uitkry. Nou my vriend, as jy sê 11 kg, maar praat ons klaar van 11 maal 4 is dis 44. So ons gaan Ja, 44 kg. Nou hoor gou hier, so dan praat ons nou al klaar van net rondweg. Ons gaan hier by die 200 lekkers kan maak. Nou hierdie lekkers gaan eksklusief wees. Wanneer jy kyk oor 10 jaar, dan maak ons miskien nog lekkers van die ander. Kan jy ook bestel. Maar Tanien Meismal se nommer is nou op die skerm. Ek weet nou nie of ek vir myself 'n probleem maak nie. Ek sal maar verskoning maak as ons toe nie by die lekker uitgekom het nie. Here het iets anders gewys. Maar as jy kan net sê, ek soek 'n pekanet brittel. Maar hoor gou mooi. Nou moet jy mooi hoor. Ek dink daar gaan 100 of 200 wees. Anders koop ek nog 'n bietjie by jou as ek nie 200 kry nie. Nou, wat ek hier gaan doen. Ek gaan 'n pekanet brittel maak en ek gaan hom in 'n papiertjie sit. Mooi, ek weet nog nie of ek regtig nog gaan druk 'n sticker of hoe gaan ek maak. Ek weet nie, dit alles ontwikkel so mee. Maar ek wil jou betrokke maak. Ek soek 200 gesinne wat een bestel. En jy gee wat jy wil. As jy dink jy gee net R2, dan mors jy maar so. Maar as jy voel jy gee dan nou 'n miljoen rand vir daai brittel, dan gaan ons Junior Guinness Books of Records toe. Maar hoor gou mooi. Alle grappies op 'n stokkie. Ek soek 200 mense wat betrokke raak by ons bediening. Jy eet hierdie lekker in jou sitkamer. Nou, mense wat nou wil sê, Royce moet iets snaaks besig, sê wat jy wil. Dis ons eerste oes. Ek wil hê jy moet deel wees van ons eerste oes. Hier gaan nou nie 'n magic ding op jou gebeur nie. En o, jy gaan nou 7 keer om jou huis loop en dan val die wasgoeddraad om nie. En al sulke goed. Dis nie wat ek sê nie. 200 mense bestel. Jy, Tanien Meismal se nommer is op. Jy stuur vir ons die woord pekanet brittel. Die eerste 200, want ek gaan nie dobbel nie, gaan ek sê, okay, en ek gaan met julle ooreenkom. Ek gaan nie lekker maak. Julle moet nou net geduldig wees, want die goed moet nog droog gaan, en dan gaan ek hierdie lekker maak. Dan gaan ek hom vir jou stuur. Het gaan nog vir my ook kos om die goed te stuur, want jy kan nie meer deur die pos stuur nie. So nou kos hy my al klaar R120 of R80 die udo, ag, poedo. So iets, wat ek my stuur. So dit is al klaar. Dan gaan ek hom vir jou stuur, maar jy raak 'n ewige vriend van ons bediening. So as jy nie wil 'n ewige vriend raak nie, moenie lekker bestel nie. Jy raak 'n vriend van ons. Ek soek 200 huisgesinne wat 'n vriend raak. Jou kinders raak later vriende van School of Fire, waar sendlinge oplei, van The Miracle Place waar ons werk met verslaafdes, met Spear International wat ons sendlinge uitstuur, Chillum Productions is ons televisie goed, Tanien Meismals wat vir honger mense elke maand sorg, en so kan ek omgaan wat ons mee besig is. Take Over wat ons nou mee besig is om deur die land te ry, 200 gesinne wat ons bidders raak, en van tyd tot tyd sê, kom ons betaal weer ietsie by hulle in. Ek gaan jou nie mergel nou met klomp geld nie. Ek wil hê, wanneer julle eet in die huis, dit moet 'n ervaring wees. Al smaak jou lekker ook sleg. Dit moet 'n ervaring wees. Ons is deel van Rooi Hulle se bediening. Ons is deel van School of Fire. Ons commit ons hiertoe. Die wat dit verstaan, stuur nou pekanet brittel en jou naam en jou telefoonnommer, en ek kry dit by Lindy en ek gaan met julle kontak maak. Ons sal op 'n groep of wat ook al, ek sal nog kyk hoe maak ons kontak, en ek maak eintlik nou vir my werk, maar as ek kan 200 vriende hê in hierdie bediening, is ek baie bly.